Op die sportveld gaan ons na sokker en dit is 'n UEFA Kampioenskapsliga. Dit is UEFA Champions League, soos hulle in Engels sê. Groot verrassing was daar dat dis Manchester City wat verloor het teen Bodo Glimt en daai telling was 3-1. Ek dink nie baie mense het al gehoor van Bodo Glimt, die sokkerspan, hulle is van Noorwe, maar hulle klop vir Manchester City met 3-1 en dit is 'n tuiswedstryd vir Bodo Glimt. Sommige mense sê is een van die grootste verrassings ooit in die Kampioenskapsliga, maar daar was al voorheen ook groot verrassings geweest, maar een wat nie 'n verrassing was nie en dit is Arsenal wat op die wenpad bly. Hulle wen vir Inter Milan, 'n baie goeie wen vir hulle van 3-1 wat Arsenal daardie wedstryd wen. So van die ander wedstryde wat plaasgevind het in die Kampioenskapsliga is Real Madrid. Hulle was te sterk vir Monaco geweest. Die telling was 6-1. Sporting klop vir Paris Saint-Germain. Dit was 2-1. Bietjie van 'n verrassing ook daar, want Paris Saint-Germain is verdedigende kampioen. En dan Tottenham Hotspur, hulle het vir Dortmund gewen met 'n 2-0. Ook 'n goeie wen vir Tottenham Hotspur. So dit is kampioenskap, UEFA Kampioenskapsliga tellings en uitslae en dit is Donald Sport.